En ek wil vir julle vra of julle selfoon databundels gebruik om te kommunikeer en of dit dan hou tot die einde van die maand. Yes, I use quite a lot of data because I'm very impatient. If I'm on a Wi-Fi network and it's slow, ek sit hom af en ek gaan op my 5G en dan is ek klaar. Maar ek moet nou ook dan seker maak dat ek 'n groot genoeg pakket het om my, ek sal 'n e-mail stuur, ek sal 'n ding download. I just, it's so immediate. Like, I need to communicate. So yes, I do, but I never run out because my package is quite a large amount of data, ja. Okay. Kollega, ek deel jou sentiment, want ek wil ook nie sukkel nie en ek wil nie wonder en kyk hoeveel data het ek oor om hierdie af te laai of dit te kyk nie en nee. So, nee, ek het hom. Dit gebeur nie regtig meer dat ek uit dit hardloop uit. Ek weet die kinders, hoe hulle dit reg kry, hulle hardloop uit dit uit. Nee. Ek kry nou hierdie prentjie van 'n mannetjie wat hardloop met die data agterna. Hardloop agterna.